Vanmôre is nie een van die lekkerste gedeeltes om te lees vir 'n kind nie. Want watter kind wil leer van tug? Watter kind wil leer van pak slaag? Vir die wat nie weet nie, tug beteken om iemand tereg te wys. Dit beteken om iemand te sê jy het so fout gemaak en dis die regte ding om te doen. Maar tug beteken ook pak slaag. Tug beteken ook dat jy gestraf word. Daar is klomp verskillende maniere van straf. Daar is staan in die hoek, daar soos die bel, daar soos die lat, daar soos die pantoffel, daar is plank of 'n rotang. Dan is daar ook wat pappa of mamma vir ons sê, nie so nie, maak so. Nou ja, hierso op die prentjie kan julle sien party maniere van tug is wat die pa agter die kind aan hardloop en die kind wil nie hoor nie. En weet julle wat? Ons groot mense is ook partykeer so. Ons wil nie vir God hoor nie. Ons wil net hardloop, want ons wil nie hoor wat God vir ons sê nie. Of tug is so. Tug is wat ons in liefde ons kinders teregwys. En die slegte deel vir die kinders vanoggend wat ek vir julle wil sê is, God sê vir ons ouers, ons moet die kinders tug. Spreuke 1 vers 8 tot 9. My seun, luister na die tug van jou vader en verwerp die onderwysing van jou moeder nie. Wat hierdie gedeelte sê is, as jou pa jou pak slaag gee, as jou pa met jou raas, luister. Ja, julle moet nou luister, né, kinders, julle moet luister. As jou mamma vir jou sê nee, dis verkeerd, dan moet jy luister. Want jou pa en jou ma is baie lief vir jou. En hulle wil graag hê dat jy moet hoor wat hulle vir jou sê, want hulle wil hê jy moet mooi lewe. Hulle wil hê jy moet soet wees. Want dit is wat God ook wil hê. God sê vir ons, vir die kinders, hy sê, eer jou vader en jou moeder, en dit maak nie saak hoe oud jy is nie. Al is jy ook groot, jy moet nog steeds jou vader en jou moeder eer, maar veral as jy klein is, dan moet jy vir jou pappa en jou mamma luister.